Here laat hierdie vuur brand hier binne in ons harte, Here, tot verheerliking van die heilige naam. Here, laat ons liggaam nie in die buitekant aan die brand raak nie, maar ons harte in die binnekant om heilig en rein te lewe voor die Here. Ons wil U eer in alles wat ons doen in Jesus naam. Amen. Dankie. Die vers wat ek met julle wil deel, ek gaan een vers doen vir oggend. Julle kan solank julle Bybels oopmaak, is 'n verskriklike bekende vers. Die meeste van jou mannekampe en die meeste van veral ons mans wat na hierdie groot kampe gaan en uitreike doen en kerke wat bid, selgroepe wat bymekaar kom, gebid gewoonlik hierdie vers. 2 Chronicles 7:14. Then if my people humble themselves, pray, seek my face, turn away from their wicked ways, I will hear them from heaven. I will heal their land. En ons almal ken hierdie gedeelte so goed. 2 Kronieke hoofstuk 7 vers 14. So voordat ons na hierdie vers toe gaan, en dit die vers gaan bestudeer en kyk eintlik wat hierdie vers sê, wil ek net gou met 'n inleiding met julle praat van, ons is vanoggend op 'n kruispunt. Ons is net op 'n kruispunt hier by ons land. Ek praat van Suid-Afrika. Maar voordat ek praat van Suid-Afrika, hier binne in ons hart, ek wil hê ons moet nou ons vingers na onsself toe wys. Ek is vanoggend op 'n kruispunt. Wat se kant? Wat se kant gaan ons gaan? En dit is vir my 'n baie ernstige oproep wat ek maak vanoggend. Want het gaan nie oeps, ons het 'n probleem in ons land, of ek het 'n probleem in my huis, of ek het 'n probleem met my vriende, sommer net vir terloops nie. Dis ernstig. Dis baie ernstig vanoggend. Of ons gaan met opregte hart uitroep en met verootmoediging kom en God soek en bid en wegdraai van ons verkeerde weë, of ons gaan vingers wys en sê alles moet regkom, maar ek is oké. Hierdie is 'n X-ray masjien, hierdie vers. En ek gaan 'n X-ray neem van ons eie harte vanoggend. En dan gaan ons kyk wat in ons hart is. So voordat ons 'n splinterbol gaan uithaal by iemand, kom ons kyk eens wat se balk in ons eie oog is. Jy sien, wat ons toekoms van hierdie land, die toekoms van ons verhoudings, die toekoms van ons kinders, die toekoms van my en jou, hang nie af van die staat nie. Hang nie af van een of ander party of een verkiesing of enigiets af nie. Dit hang af van ek wat God se aangesig soek, ek met 'n biddende hart, 'n toewyding kom na God. 'n Kerk wat God soek. En 'n lewing begin altyd met verootmoediging en 'n uitroep na God en 'n wegdraai van sonde. Altyd. Maar wat beteken die woord herlewing? Revival? Iets wat dood is word lewendig. That's revival. Een wat klaar in Christus is, kan nie gerevive word nie. Hy slaap lewendig, hy se krag is in hy klaar die ewige lewe. Mense wat dood is in sonde word lewendig. Dit is revival. En dit is een van die grootste goed wat ons mis in sending en evangelisasie as ons uitreik. Ons moet 'n dooie siel lewendig maak. Trek, roep, gryp na Christus toe. En hierdie verbond wat ons hier lees, want ons is besig met die verbond. En hierdie verbond wat ons hier lees, is nie net gegee vir Salomo gewees nie. Hierdie verbond was ook vir ons vir vandag. En ons gaan dit sien. En dis deur Christus bloed is ons verlos, gekoop. Ons is 'n heilige volk, God se eiendom, 'n koninklike priester.
Ons is kinders van God. En wanneer ons hierdie skrifgedeelte lees, praat dit van my en jou. En ek het hierdie vers al soveel keer gehoor. En elke keer wanneer ek hierdie vers hoor, en wanneer ek hoor mense preek oor die vers, is waar ons kom en ons kyk daar buitekant en ons sê, Here, genees ons land. Rit die mense terug na die koninkryk toe. Red ons staat. Maar ons mis, dit begin by my en jou wees. Voordat dit so toe gaan. Want hoekom? Ek en jy is deel van die volk. Ons is deel van die land, ons is deel van die probleem. En as ons sê, ons is nie deel van die probleem nie, dan maak ons God af om 'n leenaar te wees. Want in die vorige hoofstuk, in hoofstuk 6, kom hy hier, en hy sê, Here, ons het gesondig voor U, ek het gesondig voor U, waar Salomo besig is om te bid. En hy sê, niemand het nie gesondig nie. Hy sê hier so inteendeel, want daar het geen mens wat nie gesondig het nie. U het hulle tronig is en hulle aan die vyand oorgegee. Almal het gesondig. Dit is 2 Kronieke hoofstuk 6 vers 36. So almal het gesondig en ons val kort van die heerlikheid van God. Net nie die volk daar buite nie. En ons het hierdie vers gekry. En God het 'n verbond gemaak met die mensdom. Hier is nie 'n geheime formule wat ons nou moet kry van God om sy arm te kan beweeg nie. Ons moet sekere goed doen en dan moet ons kyk of ons God kan kry. En hoe harder ons bid, die rede hoekom hierdie land nog nie genees is nie. Ek het dit al gehoor. Die rede hoekom die land nog nie genees is nie, want hierdie staat van ons kom net nie by die Here uit nie. Hulle wil nie bely voor die Here nie. Dis kom ons land in kaal, jy weet dat chaos is. Maar ons kyk nie wat aan ons eie huis aangaan. Ons wil soveel klippe gooi een kant toe, maar ons bring dit nie terug na my toe nie. Hier is nie 'n vers wat ons probeer kry om God te aktiveer nie. Hier is 'n vers wat wys wat binne in my hart aangaan. My hart vanoggend. Niemand kan, soos ek sê, God se arm draai nie. Want hierdie gaan oor die toestand van die hart. Die genesing wat ons al klaar ontvang het deur Christus. Klaar die genesing gekry. Hier is 'n oop hart operasie vers. Hier is 'n vernuwing van die hart. Hier is nie 'n ligrakige versie wat net in die Bybel ingegooi is nie. En gesê dit was vir daai tyd, vir die Midde-Ooste, iewerste moet daar op daai land, tussen daai volk, moes daar vrede gekom het. Hier is vir ons. Vir hulle en vir ons. Dit verwys na God se eerste woorde, wanneer ons hierdie gedeelte lees. Verwys dit na God se eerste woorde wat hy gepraat het in die tempel. Met Salomo. Ons besef dit nie. Vers 12. Verskyn die Here in die nag aan Salomo en sê vir hom, ek het jou gebede gehoor en hierdie plek vir my as 'n offerhuis verkies. Die eerste keer wat God praat, na hoofstuk 6, hy gekom het in die helfte van hoofstuk 6, is 'n gebed. Dan kom hy na hoofstuk 7 toe, en dan begin hy, en hy kom waar God nou antwoord, en voordat na vers 14 toe gaan, ons vers, en sê, ek het jou gebede gehoor. En dis vir ons opbouend. Hier is 'n woord van seën. Hier is 'n kragtige woord. Maar ook 'n waarskuwing vir die kerk, vir my en vir jou. En ons mis die waarskuwing. In die tempel, voordat ons in die vers indelf, Salomo het hom gebou en het 7 jaar gevat.
En nadat hy hom gebou het, en na 7 jaar het hy die ark van die verbond ingebring. En hy het hom afgesonder, en hy het begin bid. En die gebed wat hy hier gebid het, is dieselfde gebed oor en oor wat hy gaan lees van vers 22 tot 42 van 2 Kronieke hoofstuk 6. Want die helfte van die hoofstuk praat oor gebed. En hy sê die gebed amper dieselfde oor en oor en oor en oor. So hy kom na sy naaste toe en hy bid oor die naaste en hy sê dieselfde ding wat hy praat van oorlog, toe hy bid vir oorlog. Hy sê dieselfde ding toe hy bid vir verdrukking, hongersnood, die peste. Selfde ding het hy reg weer gebid, so agter mekaar. En hy sonder hierdie plek af vir God. Maar hierdie was nie net 'n plek vir God om te bly het in die tempel nie. Dit was meer gewees om na God toe te kon terugdraai as jy die stuk lees, is om meer na God toe terug te draai en sy aangesig te soek. Is om te bekeer. So dit was nie net 'n woonplek nie. Dis waar die volk na God toe gekom het, elkeen toe na die tempel toe. Soos ek sê, Salomo bid hierdie gebed vir sy naaste, selfde gebed vir oorlog, selfde gebed vir droogte, hongersnood, plaag, verdrukking. En nadat hy gebid het, val daar vuur uit die hemel uit en verteer die hele offer. En die heerlikheid van God en die teenwoordigheid van die volk in die tempel was daar. Jy kan dit lees in 2 Kronieke hoofstuk 7 vers 1 en vers 2. En nadat die heerlikheid die tempel gevul het, het hulle vir 7 dae lank fees gehad. 7 dae. In eenheid, sê die Bybel. En die teenwoordigheid van God was sigbaar gewees in die volk. En dan kom hy met die gedeelte hier, waar hy dan praat van vers 13, waar hy waarskuwing gee, dan kom hy hier met vers 14, wat ons nou na kyk, dan kom hy na 15, 16, 17 en 18. En wanneer ons hierdie gedeelte in konteks vat, dan sien ons hy praat van 2 paaie. Dis 2 paaie, dis hoekom ek dit noem, ons is by 'n kruispunt vanoggend. Daar's 2 paaie wat parallel langs mekaar loop. Van vers 17 tot vers 18 gee vir ons die een pad. Die pad van toewyding, geloof, onderdanigheid, die verbond wat God gemaak het aan Dawid, en dan sien ons die tweede pad, die wat langsom loop. Hier is die pad van waarskuwing. En ons sien dit in vers 13, waar hy vers 13 kom by die ander gedeelte. En hierdie gedeelte was nie toevallig gewees nie. Hier is waar God sê, maar ek gaan dit oor die volk bring, as hulle nie gehoorsaam is nie. As hulle nie self gaan verootmoedig nie. As hulle nie gaan bid nie. As hulle nie gaan wegdraai van hulle verkeerde weë nie. Dis wat ek oor hulle gaan bring. Ek glo vandag met my hele hart, ons is in 'n, hoe kan ek sê, oorgegee aan God se wat is die regte woord? Sê weer? Straf. Net vir almal wat luister, mooi te kan verstaan. Ons is oorgegee, ons volk, Suid-Afrika. Ons is in 'n tipe van 'n verdrukking, omdat ons nie bely nie, omdat ons nie voor na God val nie. Want ons soek nie ons hart nie, ons soek nie probleem by die staat. Ons soek nie probleem by ons skole. Ons soek nie probleem by die. Maar die probleem is in my eie hart. My eie hart. My eie gesin. Voordat ons konsin toe. En hierdie is 'n waarskuwing, want toe God met hom praat en hy's geskryf hierso, het dit spesifiek gebeur en geskryf hier, omdat die volk saggies en stilletjies besig was om weg te draai.
skryf God hierdie gedeelte hier om hulle terug te trek en sê, maar julle is besig om maar weg te gaan. En ek gaan dit oor julle bring. My volk moet homself ootmoedig voorberei. En dan kom hy na die vers toe, vers 14, wat ons nou gaan bestudeer. En dan sê hy, en my volk, wie oor my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig, 1, en bid, 2, en die aangesig soek, 3, en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, 4, wat sal gebeur? Dan sal ek uit die hemel hoor, en hulle sonde vergewe, en hulle land genees. Genesing van die land kom nie eerste nie. Dis laaste genoem nie. Ons soek die genesing, ons soek die uiterlike, voordat ons binnelike kyk. Ons wil hê alles moet mooi loop, buitekant, maar ons hart is vol. Ons het 'n verbitterheid, 'n haat, 'n woede, onvergifnis, 'n skinne, lieg, agteraf wees, is in ons hart. En dan bid ons, kom ons saam as 'n mannegroepe, dan is ons duisende voor die Here, en dan bid ons, maar ons deursoek nie ons eie, ons bely nie ons eie sondes nie, en draai dan weg daarvan af nie. Ons sê dalk vir die Here, vergewe my, want as ek in my bakkie klim, en doen ek presies dieselfde ding as wat ek nog die hele tyd doen. Ek het nie weggedraai nie. Ek het nie omgedraai nie. Ek het nie van iets slegs gegaan na iets beter nie. Want dis wat bekering beteken. Die eenvoudige vorm daarvan. Ons doen dit nie. Maar wat hy hiervan praat, dis kom ek sê, hierdie is persoonlik, want hoor wat sê hy? En my volk. Ek en jy. Dis 'n persoonlike vers wat vir my en jou genoem is. En dan ook vir die volk al buite. Maar dit begin by ons. Dit begin by ons, by elke wedergebore kind van die Here. En dan wys hy ook vir ons hierdie vers hierso, verwys hy ook na wat 'n kind van God moet doen. Dis net 'n vers en ons lees hom en ons sê haleluja. Okay, Here, maar wat moet ek hier doen? Ek moet dit toepas in my lewe. Ek moet dit doen. En wat is die eerste ding wat ons moet doen? Verootmoedig. Nou, ons is 'n gemeente wat al baie lank hier is, ons nou 2 jaar nie, byna. Ons weet wat hierdie verootmoediging beteken, want ons spreek dit baie. Ons praat baie hieroor. Maar in konteks wat hy hier vir ons sê, die woord verootmoediging, vlugtig, sê vir ons, ek word laag gebring. Om my eie beheer vir God te gee, en te sê, vat u beheer. Dit beteken, om op te hou voor te gee, ek is in beheer. Dis presies dieselfde woord wat gebruik was in Eksodus hoofstuk 10 vers 3, waar God gepraat het met Moses en met Aaron, en vir hulle gesê het, Farao se hart is verhard. Hy weier om homself te verootmoedig. Want die teenoorgestelde van verootmoediging, van nederigheid, is 'n verharde hart. Ons weier om die knie te buig. En so wanneer ons dan kyk na hierdie vers, hierdie nederigheid, is dit in my eie hart, Here, ek kom en ek kom buig myself voor U neer. En ek vra U, kyk na hierdie hongersnood in my hart, hierdie droogte in my hart. Kyk na hierdie plaag van sonde in my hart. Kyk na hierdie verbitterheid teenoor my naaste in my hart. En ek gaan myself verootmoedig. Dis wat dit beteken. En ek weet ek kan dit nie reg kry nie, net alleenlik God kan dit doen. Dis verootmoediging. En terwyl ons kom by hierdie plek van waar ek tot die einde kom van myself, waar ek sterf tot self, in daai selfde oomblik, in splitsekond, kom ons dan ons begin uitroep na God, ons begin bid. Dis die tweede ene. Verootmoedig en bid. Nou die woord bid hierso, vir my en vir jou, beteken, terwyl ek myself dan verwyder van hierdie troon af, plaas ek God op, en ek begin te praat, met God, in dieselfde oomblik. Die woord bid hier in konteks, ons weet wat die woord bid beteken, maar hier in konteks wat Salomo, God met Salomo praat, die woord bid beteken
om in te gryp. Dit beteken tussen beide te tree. Dit praat van om in God se oordeel te val. Want dit is, ek sê liewer op God se oordeel wil val, voordat ek 'n mens wil val. Want God is barmhartig en genadig, mens nie. Dis om te sê, ek wil in God se oordeel val. Dis wat die woord hier beteken. Hierdie is 'n aksiewoord. Van die afhanklikheid. Dit sê, my eie werke het misluk. Ek gee nou my saak oor aan die regverdige regter. Ek vra vir God, ek vra hom om in te gryp. Is dit nie wat Hana gedoen het toe sy in die tempel ingegaan het, toe sy gebid het om swanger te word nie? Met hierdie nederigheid het sy gekom, hierdie verootmoediging, en sy begin uitroep na God, en sy het hierdie absolute gebroke voor die Here. Is dit nie wat gebeur het met die tax collector wat voor sy eie bors geslaan het, gesê ek sondaar en ek kan nie so oop oplig na God toe nie? Dis waarvan hy praat. Hierdie gebrokenheid wat hy kom, hierdie afhanklikheid. Maar dit is nie net gebrokenheid alleen nie. So hy kom nie met 'n nederigheid en dan met hierdie gebrokenheid wat hy uitroep en bid na God nie. Terwyl hy dit doen, onmiddellik net daar sien ons die volgende ene. Hy soek sy aangesig. Om God se aangesig te soek. Om God se aangesig te soek is een van die mees intiemste verse in die Bybel, is die ene. Dit is nie ek soek God want ek wil iets hê nie. En ek kan hom sy arm draai want ek soek 'n blessing. Dit is nie om God se krag te soek. Weet jy wat se hartseer ding wat ek gesien het die afgelope paar weke met die uitstorting van die Heilige Gees, die dienste wat die mense gehou het? Ja, almal nie. Maar was van hulle wat ek gesien het. Here, doop ons met die Heilige Gees. Ons wil net die vuur hê. Wil jy regtig die vuur van God hê? Want hy gaan jou hart verteer. Hy gaan al daai boosheid wys in jou hart. Sien, want ons wil aan die buitekant aan die brand wees, maar ek wil vrot wees in die binnekant. Ek wil yskoud wees in die binnekant. En dan roep ons uit, Here, gee vir my hierdie vuur. Ek wil in tale praat. Doop my in hierdie tale. Maar wat gaan tale jou help as ek nog my broer raak? Of as ek 'n vrede het met 'n sekretaresse? Wat help dit ons? Here, laat hierdie vuur val. Soos wat dit op Handelinge hoofstuk 2 in Pentekos geval het. En laat hierdie vuur my hart deursoek. En laat ek dan uitroep, soos wat Petrus gepreek het, bekeer julle. Dis die uitstorting van die Heilige Gees. Dit is 'n revival wat plaasvind waar die sondaar na Christus toe kom. En waar die evangelie gepreek word. Maar wat ons doen is, ons soek sy aangesig want ek soek krag. Ek wil soos die volgende megapastoor lyk al buitekant en as hande op lê moet mense rondval. Nee. Want weet jy soos wie raak ons dan? Soos Simon die sorcerer van Handelinge hoofstuk 8. Petrus, ek sal jou betaal wat ek hy gawe kry. Maar ek wil gesien word. Nee, deursoek my hart, Here. Ek wil met verootmoediging na U toe kom. Here, ons is gebroken. Here, ek is deel van hierdie probleem in hierdie land. Here, ek staan voor 'n kruispad vanoggend. Ek het U nodig, ek het U bitter nodig. Ek smag na U, ek dors na U. Ek soek na U. Ek soek nie die een wat net die seën kan gee nie, maar ek soek die ek soek nie net die seën nie, maar ek soek die een wat die seën gee. Ek moet net reg voorbring. So om die teenwoordigheid te soek, is om met die verhouding te soek, om te streef na God, is om te sê, is om intiem te weet, hierdie intense intimiteit met God. Dit is om God meer te begeer, as wat God kan gee.
Ons soek meer die Gee as God. Dit is om die een wat meer gegee het, te wil hê, as wat geontvang is. Om God se aangesig te soek is om te sê, God, ek is die probleem. Werk met my. Dit is wat Dawid gesê het in Psalm 27 van vers 8 en vers 9. Toe Dawid Psalm 27 vers 8 en vers 9 bid, het hy dit nie geskryf hier omdat hy in 'n probleem is en ek wil my probleem uitgesorg het. Het God se aangesig gesoek vir God, vir hom. Habakuk hoofstuk 3 vers 17 en vers 18. Al bot, al dra daar geen vrug nie, al is my stal leeg van, en daar is dan geen dier nie, nog steeds sal ek God liewer soek. Al kry ek niks uit nie. Dis dan Habakuk 7 vers 13. Habakuk hoofstuk 3 vers 17 tot vers 18. Dankie. En dit is ook hierdie selfde gedeelte wat ons dan sien, is waar Daniël se 3 vriende in die oond gegooi is. Shadrach, Meshach en Abednego. En wat het daar gebeur? Christina? Hulle sê, al red hy my nie hier uit nie, nog steeds sal ek nie buig nie. Hulle het nie die blessing gesoek, Here, haal my uit. Hulle sê, al doen God niks nie. Sê, ons soek God plus. Here, genees ons land. Ek wil 'n lekker lewe hê. Ek wil vrede in die land. Reg? Maar jy haat jou broer. Dis kinder van jou sussie. Sien, hy het God gesoek hier, nie vir 'n oplossing nie. En hier is die hart van die probleem. Hier is die hart van die probleem. En hier is die vraag wat ek wil hê ons moet onsself persoonlik stilletjies vra voor die Here volgende. Hierdie krisis wat jy beleef in jou lewe, nou op die oomblik. Jy weet om God wees die krisis wat jy het. Dis hier. Want die krisis is baie persoonlik. Die krisis wat jy het in jou lewe. Soek jy God en is jy desperaat vir 'n oplossing? Of soek jy God vir God? Nederigheid beteken, ek kan nie. Gebed beteken, net God kan. Om sy aangesig te soek, te sê, ek wil net hom hê. En wanneer jou hart op hierdie plek kom, en dit is reg voor God, dan kom die volgende gedeelte, en die absolute belofte, wat God dan vir ons gee. Hy sê, en hulle bekeer van hulle verkeerde weë. Jy sien, want ons gaan nie by hierdie verkeerde week kom en bekeer van hierdie verkeerde week as ons daar nie in lyn het nie. Die woord bekering is een van die belangrikste woorde in die Bybel. Ons almal weet wat die woord bekering beteken. In konteks hier beteken dit to turn back, to turn away from, to turn to. Is to return. En dit is die kern van bekering. Verootmoediging kom, gebed kom, God se aangesig soek kom, en dit maak dit moontlik vir jou om weg te draai. Is die eie wil daar? Verseker is die eie wil daar. Verseker is dit daar, maar dit gaan nie net oor die eie wil nie, want dit gaan nie net oor die krag altans van die eie wil nie. Want baie kere is dit juis hierdie eie wil wat my terughou. Hoekom? Sal ek so iets sê? Want dit verseker my partykeer dat dit wat met my gebeur
die enigste oorlewingsmeganisme is. Ek default, ek gaan weer terug. Jy voel jy's nog in beheer. Daar's nog 'n tipe van 'n troos wat nog daar is. En wanneer jy God se aangesig soek, dan word die wanneer jy God se aangesig soek, dan word hierdie verkeerde weer dan geopenbaar in my en jou hart. Dan kom hierdie X-ray masjien. En kyk wat's binne. Here, ek wil hom deursoek. En wanneer dit plaasvind, dan kom hierdie vreugde en hierdie jubel en hierdie juig, want ek is in Christus. Nie, dis werke, dis moeite, en ek wil nou kyk, toe gaan ek is die lus. Dis jubelend, dis vrymakend, want ek is vry. Ons sien hierdie gedeelte van nederigheid, God se aangesig soek, gesig soek, wegdraai van die verkeerde weë, sien ons in die boek van Lukas. En ons sien dit in die verlore seun. Want die verlore seun wat toe by die varkhokke opgeëindig het, en na die kos kyk, die Bybel sê, hy het tot sy sinne gekom. Hy het tot inkeer gekom. Nederigheid. En hy selfde oomblik wat daar is, kom hy met die gebed. Ek gaan teruggaan. Dis die gebed. En hy selfde oomblik staan hy op en hy loop terug. Hy herinner homself van sy pa se huis. Hy het gegaan die hele tyd met nederigheid tot op die einde toe. Want hy het nie gesê, ek gaan terug na my pa toe, ek gaan weer 'n heer wees van die estate nie, en ek gaan weer 'n seun wees nie. Hy sê, nee, ek wil 'n diensknegt. Ek wil net 'n diensknegt, lewe beter. Nederigheid. Hy het nie teruggegaan want hy soek 'n blessing nie. Hy het teruggegaan van iets slegs af na iets beters. Hy het weggedraai na iets beters. En God wys hier hoe 'n hart van toewyding moet wees. Soek in hom. Hoor die belofte wat God vir ons gee. En dis 'n belofte in hierdie vers. Hoor die belofte wat hy gee. Dan sal ek uit die hemel hoor, hulle sonde vergewe en hulle land genees. Dan sal ek dit doen. En soos ek gesê het, die land genees kom laaste, nie eerste. Kom jy laaste. Die vergifnis van sonde is hierdie brug wat ek moet oorkry om daarby uit te kom. Ek wil nie net hierdie uiterlike gedoen hê nie. Dit moet hier van binne afkom, die wortel. God moet by die probleem by die wortel van die probleem uitkom, wat in my hart is. En waarom is mense hulle self wil verootmoedig? Terwyl hulle doen, haat hulle sonde? Kom ons, staan ons teen sonde? Of keer ons homoseksuele goed? Erken ek my deel aan die sonde? Ons wil van God af hoor. Maar soek ons sy aangesig. Kom om te hoor. Soek ons hom. Wil ons net hê God moet net antwoord met vuur en net die offer opsweep. Soek ons God se soek ons God op sy hand. Soek ons die resultaat of kom ons sê Here, deursoek my hart hier van binne af. Sien, vir ons is dit maklik om te sê, Here, red die volk. Verander hierdie land. In die binnekant dink ons, wanneer ons praai om 'n braai en wanneer ons gesels met mekaar sê, ja, hierdie land van ons, hierdie regering van ons, hierdie verkiesings van ons en hierdie, okay, maar wat van jou persoonlik om daai braai waarmee jy besig is? Hoe het jy jou vrou hanteer? Kom ons
soek ons hart eers. So wat hy sê hier van die verkeerde weë, om weg te draai van die verkeerde weë. Hierdie weg te draai van die verkeerde weë is hierdie trotsheid, hierdie selfregverdiging, hierdie haat, hierdie leuns, hierdie bitterheid, hierdie balk uit my buurman se arme oog, se balk probeer uithaal, maar minstens is dit 'n splinter en die balk is in my oog. Ons waar ons sê ons land en ons besittings is meer werd as God. Want ons wil dit meer hê as die aangesig van die Here. Selfs wanneer ons kerk bou, ons dink ons geboue wat ons bou om kerk te hou is groter as die koninkryk van God. Want dit moet so lyk en so wow wees en moet dit en moet dit en moet dit, maar die hart is vol. Ons is voor 'n kruispunt vanoggend. Verkeerde wees hoe ons armes hanteer, hoe ons weduwees hanteer, hoe ons die wese hanteer. Ons sondig teen hulle. Ons doen nie wat ons moet doen wat God ons voor geroep het nie. Maar Here, genees die land. Maar hanteer dan jou ma anders at least. Begin daar. Respekteer jou ma, eer jou vader en jou moeder, jou dae sal verleng word. Kom ons begin daar. Maar nie, ons laai hulle af by 'n ouer huis en ons skryf hulle af. Hierdie verkeerde wees waar mense mekaar byt agteraf. Die grootste probleem vandag wat ons het, daar's net een kerk. Daar's klomp dominasies wat daar ontstaan het, maar daar's net een ware kerk in Jesus Christus. En weet jy wat is die probleem vandag in die kerk? Dat die kerk verootmoedig nie homself nie. Die kerk is besig om teen homself te veg, want ons sê mekaar sleg, ons by ons eie koninkryk, en ons weerhou ander van hierdie, want hierdie is myne, en ons is pastore wat teen mekaar is, hierdie groepie is teen daai groepie is teen hierdie groepie, en ons beskilder mekaar net oor ons. En die kerk is besig om homself te vergiftig. Maar dan val ons op ons knie, Here lewe, jy weet, maak ons land gesond. Plus ons sê, Here, maak my hart gesond om my kerk op 'n gesonde plek te kry. Nou God se plan hier vir 2 Kronieke hoofstuk 7 vers 14 was nie om 'n stukkie land in die Midde-Ooste te genees nie, maar elke wedergebore kind van God, sy kerk. Die genesing sien ons en vind ons alleenlik in Christus. Ons het nie Jesus. Ek weet nie of julle al Matteus hoofstuk 5 gelees het aandagtig en dan kom ons af by hierdie gedeelte van die bergpredikasie van Christus se eerste preke wat hy begin preek het op die bergpredikasie in Matteus hoofstuk 5. Net met hierdie gedeelte wat hy preek, sy eerste preek wat hy gee, sien ons hierdie absolute 2 Kronieke 7:14 in hierdie gedeelte. Want hy begin in hoofstuk 3. Hy sê salig is die een, né? Wat arm is van gees. Dis verootmoediging. Dan kom hy in vers 4 en sê hy salig is die wat tree, dis die een wat bid. Dan kom hy in vers 8 en sê salig is die een wat rein is van hart en hulle sal God sien. Dis die aangesig soek. En dan as jy die res van die hele gedeelte van die bergpredikasie vat, wat sê God? Koninkryk van God, bekeer, draai na die koninkryk van God. Kronieke 2 Kronieke 7:14. En Jesus Christus het dit vir my en vir jou moontlik gemaak aan die kruis om weg te draai en na hom toe te draai. En so wanneer ons dan kyk na hierdie vers, kom ons nie na God toe omdat ek 'n blessing soek nie, maar ek kom na die een wat vir ons klaar die grootste blessing gegee het, Jesus Christus. So die vermoë om ons self te verootmoedig is 'n geskenk van God die Heilige Gees. Hoekom het ons nie gebid met die uitstorting van die Heilige Gees en ons het ons dienste gehou en gesê, Here, maak my Gees van God, U wat in my woon,
God die Heilige Gees in my, maak my nederig, laat ek buig voor U. Maar nie ons hart op fire tunnel, weet nie of jy al gesien van fire tunnels nie. Kerke wat fire tunnels maak, om jy nou deur hardloop, kom jy aan die ander kant uit, as jy nou aan die brand en daai tipe van. Want hulle sê, dis wat Pentekoste gebeur het, die vuur wat ontval. Nee, hier soek my hart. Ons kom na die een toe wat klaar alles nodig, jy weet, vir ons, jy sê, want die Gees van God wys vir ons het 'n redder nodig. Ons het God nodig. Die begeerte om te bid, sy aangesig te soek, om ons te verootmoedig en weg te draai van sonde af, is die werk van God, die Heilige Gees in ons. Is God in ons. En ons moet onsself vanoggend, en ek gaan afsluit, ons moet onsself vanoggend vra. Ons is voor hierdie kruispunt. Here, herstel my hart vandag. Ek roep uit vanoggend. Herstel my hart. Want ek is deel van hierdie probleem. En ek wil vanoggend wil ek my verootmoedig voor U. Ek wil bid. Ek wil U aangesig soek. En ek wil wegdraai van hierdie verkeerde weer. Begin by my. My gebed is vir ons as kerk hier, deel van die liggaam. Here, begin by Hartkraal Familie. Maar voordat U by hierdie kerk begin, Here, ek wat U voorstaan en preek, begin eers by my hart. Want ek is die grootste sondaar van almal. Ek moet eers hierdie skinder en hierdie leuns en die bedrieg uit my eie balk, uit my eie oog uithaal, uit my eie hart uithaal, voor ek dit by iemand anders te word. Begin by my. Ek kom buig voor U vanoggend. Kom ons sluit ons so. Here, ek kom buig voor U vanoggend. Ek roep uit aan U vanoggend. Here, dat U by my sal begin. En Here, so wat hier by my dan begin, Here, dat dit sal oorspoel in my gesin, in my huwelik, by my kinders. En Here, dat dit dan oorspoel in ons gemeente, in ons gemeenskap. Here, vat hierdie vers soos 'n ekstra en besny my hart, laat ek kan sien wat in my hart is. Wanneer ek dan lees en stil raak voor U, Here, wys my wat fout is by my, dat ek dit kan neerlê, dat ek dit van die troon kan afhaal, dat ek U op die troon kan sit. Dat ek sal sterf tot self. Dis my begeerte vanoggend. Dis waarna ons roep en smag en dors vanoggend. Hierdie droogte in die hart, laat dit sal kom na 'n fontein. Hierdie oorlog wat hier binne in die hart is, Here, dat U die vrede sal bring. Hierdie hongersnood, Here, wat U is vir die dinge van die wêreld, Here, dat dit sal vol wees en vol wees van die vrug van die woord van U, Here. Ons smag na U en dors na U. En vanoggend staan ek voor U, Here, en ek vra, maak met my soos wat U goed maak. Genees eers hierdie land hier in my hart. Dat ons dan 'n seën kan wees vir ander buite. En ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Amen.